Lukas 9 vers 37 tot 43. Hier is die bekende verhaal van 'n pa wat kom smeek by Jesus om sy seun te red, om sy kind te red. Kind wat totaal besete is. Ons leef in 'n wêreld wat so deur die bose beheer word en gestuur word. Baie van ons vanoggend pleit vir kinders by God, smeek by God vir kinders. Smeek by God dat hy ons kinders sal red. Jy moet asseblief nie ophou nie. Kom ons hou aan om te smeek by God vir ons kinders. Maar ek wil stil staan by vers 41 vanoggend. Ongelowiges en onaardige slag, hoe lank moet ek nog by julle wees en julle verdra? Here, moet asseblief nie ophou nie. Here, ons smeek dat U nie sal ophou om ons te verdra nie, dat U nie ongeduldig sal raak met ons nie. Here, ek wil nie hemel toe gaan as my familie nie kan saamgaan nie. Ons is in so 'n stikkende wêreld wat net wil oorlog maak en beklei met mekaar. Ek pleit by die Here dat hy versoening sal bring. Dat hy mense wat wegdraai van hom, wat in vyandskap met God leef, tot insig sal bring. Ons pleit vir ons mense, vir ons eie naaste mense vandag by die Here, sodat hy elke mens sal red.